Ek groet jou volgend, weer eens in Jesus Christus, sy kostbare naam, altyd 'n besonderse eer en voorreg om die Here te aanbid en dien op hierdie pragtige dag. Gee ek hom die lof en eer en ek prys die Here vir die absolute eer en voorreg om dit wat op my hart gelê word weer eens op die tafel te kom sit. My werk is om te praat of mense luister of nie. Dis hoekom ek praat, want die Here lê dit op my hart. En as 'n ding op my hart kom lê word, weet ek die Here word verheerlik as dit ek op 'n ouene van die dag dit in produk aan jou kan lewer en brood op die tafel sit. En ek glo en vertrou dat hierdie leerstelling die impak sal hê waarvoor dit bestem is, waarvoor dit die lig gesien is. En ek wil vir jou uitnooi vandag om absoluut spasie vir jouself te maak, jou telefoon af te sit. Hierdie is nie 'n leerstelling wat jy kan afjaag nie. Dit is eintlik verskriklik interessant. Ek dink persoonlik in my gees en my hart dat as die Here jou ontvanklik maak, jou oortuig deur die krag van die Heilige Gees, sal hierdie jou 'n absolute hupskoot gee in jou geloof en jou sal leer om deur God se oë te kyk, met nie te stagneer in jou vlees nie, maar absoluut te groei in jou gees en deur God se oë na die wêreld te kyk en te besef dat alles hier rondom ons gaan nie net oor die vlees nie, dit gaan oor die gees ook. En die Here het dit baie sterk op my hart gedruk om vandag bietjie lekker met almal te kom kuier en te gesels, en ek vertrou dat die Here se perfekte wil in alles sal geskied. Ek wil nie lank praat nie, kry vir jou pen en papier, bring jou Bybel nader, kry vir jou koppie koffie, en luister mooi wat ek vandag met julle gaan deel. Ek het in hierdie week het ek skrywers ontvang, wat ons bietjie gesels het weer eens oor die wet van Moses, en dan outomaties kyk ons weer na die wet van Christus. En dis vir my baie duidelik dat daar 'n half van 'n mense is die mekaar met dit, mense verstaan dit nie, want baie mense lewe of die wet van Moses totaal en al weggeval het, dit bestaan nie eers meer, nou gaan dit net oor die wet van Christus, en alles gaan net oor liefde vir God en liefde vir jou naaste, vir jou medemens. Wat ek ontvang het was die volgende: daar is baie stryery oor die Sabbatdag van die Here. Moet ons dit heilig of moet ons nie? En as ons dit doen, watter dag moet ons heilig? Saterdag, Sondag, Maandag? Jesus het die wet van Moses vervang met die wet van Christus. Alles gaan nou oor liefde vir God en liefde vir jou naaste. As jy volgens die Ou Testament lewe, moet jy die hele Ou Testament kan gehoorsaam. Die wette sowel as die 10 gebooie. As jy volgens die Nuwe Testament lewe, dek die liefde van Christus alles. Al jou sondes, danksy die verlossing en offer van Jesus aan die Jesus Christus as lam aan die kruis. Saam met hom is ons in sy dood begrawe en deur sy opstanding word ons ook in geloof opgewek en deelgemaak van sy ewige koninkryk. Dit is nie meer ons wat lewe nie, maar Christus wat in ons is, wat deur ons lewe, deur die krag van die Heilige Gees wat in en om ons lewe. So volgens hierdie persoon wil ek vandag vir jou sê, as jy in Jesus Christus glo, hom aangeneem het, tot bekering kom, dan sterf jy in jouself en jy ontvang die Gees van God en jy gaan vir ewig lewe. En dit is nie meer jy wat lewe, maar Christus in jou wat deur jou lewe. Nou, ek wil kortliks, net kortliks voor ek by die boodskap kom, iets van hierdie woorde met die publiek, met almal van julle deel, en ek wil dit ook graag met julle verduidelik, maar ook op die einde van die dag wil ek dit staaf en bevestig ook met 'n verduideliking in woorde, hoe kan ek sê, deur die krag van die Heilige Gees, maar ook met skriftuit God se woorde, dit wat ek verduidelik, dit wat ek praat. Dit is vir my baie duidelik dat mense dink die dag wanneer jy tot bekering kom en jy gee jou hart vir Jesus Christus, ontvang jy die Heilige Gees en dan sterf jy in jouself en jy is nou dood en dis Jesus Christus wat in jou lewe en jy gaan nou vir ewig verder aan bly lewe. En dit is vir my absoluut skokkend hoe, hoe kan ek sê, baie mense drink nog melk in hulle geloof, hulle drink nie, hulle eet die vleis in hulle geloof, en dit is vir my heel duidelik dat baie van hulle hierdie konsep nie verstaan nie. Dat ek vandag vir jou sê dat baie van julle wat vandag na my luister, as ek vandag vir julle sê, het jy die Heilige Gees ontvang, dan sê hulle vir my ja, dan vraag ek vir hulle, maar hoekom sê jy so? Nee, want ek is gedoop.
Verstaan my punt mooi, en ek glo in Jesus Christus, en op grond van my geloof het ek die Heilige Gees ontvang, en is ek op pad hemel toe. Maar weet jy wat ons lewe, of ons lees, dat ek leer te sê in Handeling 8, lees ons van een man met die naam Simon, wat ook gelovig geword het, hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang, en hoekom sê die woord, dat hy dit nie ontvang nie? Omdat hy aan sonde verstrik was, en hy was met afguns vergiftig, baie, baie belangrik, so, daar was redes hoekom hy die Heilige Gees nie ontvang het nie, en dit vir my verskriklik belangrik, dat jy ook sal verstaan, iemand het eendag vir my gesê, man, as jy tot bekering kom het en jouself gesterf het, ontvang jy die Heilige Gees en sal jy vir ewig lewe. En dan sê ek vir hulle, ek is 100% reg, as dit is hoe jy glo, maar dan moet jy mos nou, as jy die Heilige Gees van God ontvang het, Jesus Christus lewe in jou, jy het nou klaar in Jesus Christus se dood gesterf, jy het nou lewende geword deur jou bekering in Jesus Christus, dan moet jy mos nou vir ewig lewe. Dan gaan jy mos nooit weer sterwe nie, want jy het klaar nou gesterf, nou lewe Christus Jesus in jou, so jy gaan nou vir ewig lewe. Dan bly hulle stil, dan verstaan hulle verstaan nie wat ek vir hulle sê nie, hulle is die mekaar. En ek wil vandaar vir jou iets baie, baie belangrik verduidelik. Toe jy gebore is, toe God jou verwek het in jou moederskap, in jou maase baarmoeder, toe jy verwek is, het God lewe in jou ingeblaas. God geef jou jou eie gees, jou unieke gees. Maar die Bybel leef ons, as jy gebore word, word jy in sondes ingebore. Psalms 51, 7, Exodus 20 vers 2 tot 6 en Leviticus 26 vers 39 tot 42. So ons word in sondes ingebore. So die bose wereld, die goddelose wereld, die is deel van jou bestaan as jy ingebore word in hierdie wereld. Ok, so kort en krachtig in gees is die boosheid, die sonde van die wereld klaar deel. Jou gees is sterk, ja, maar jou vlees is swak. Jou vlees is van die wereld, dit word weer stof. Maar die gees, dit is op die einde van die dag waaroor alles gaan. Voor alles jy die Heilige Gees ontvang, die dag van die trompet blaas, Jesus Christus kom af, is die belofte daar as erfgenaam, as, hoe kan ek sê, as nakomeling van Jesus Christus, dat jy sal opstaan uit die dood. Dit is die belofte, dit is wanneer die, hoe kan ek sê, dis wanneer jou die testament van Jesus Christus in werking sal tree, die dag met die opstanding, sal allemaal opstaan en sal ons natuurlijk rekenskap geef voor die Here. So die belofte is daar vir elke van ons. Maar as jy tot bekering kom, ek het ook tot bekering gekom, maar Kurt Jordaan het nie gesterf, my gees is nog steeds daar. As die Here nou besluit, hy vat my gees weg, dan sterf ek. As hy die lyn trek en sê, nou vat ek die lewe uit, wat een dierse lewe is in sy bloed, een mense lewe is in sy gees, en as God die gees wegneem, dan sterf jy, of het dier siekte is, of wat ook al die redes is, of wat jy jou tydperk bereik het, op aarde, verstaan my punt baie mooi, jou gees, sal altyd, as jy die Heilige Gees ontvang, word het deel van jou heilige, van jou gees. As jy die Heilige Gees ontvang, as jy tot bekering kom, is nie dat jou gees nou weggeval het, en nou ontvang jy die Heilige Gees, en nou lewe jy vir altyd, want dan moet jy nooit ooit weer sterf nie. En dit is waar mense baie, baie die mekaar word. Jy word in sonde gebore, so die goddelose bose wereld is deel van jou bestaan, as jy gebore word. En dis hoekom, jy gaan het ook baie beter verstaan, as ek het nou aan julle verduidelik, deur hoe belangrik sondebelydenis en bevryding is, om verlos en vry te kom van die sonde waarin ons ingebore word. Dis alles skriftuurlik. Jesus het self bevryding gedoen, Jesus het self demone uitgedryf, Jesus het self vir ons geleer om sondebelydenis te doen. Daar is genoeg leerstellings van my en bewys in Godse woord, dat sondebelydenis en bevryding een kritieke rol speel in enige oprechte kind van God. En net een skrif wat ek uit die vuisheid kan noem is Jakobus 5 vers 15, 16. As ons ons sondes tussen mekaar belei, sal jy genees word van jou siektes en vergewe word van al jou sondes. Daar is hoeveel skrifte in die woord van God. En ook as dit kom by bevryding, hoe Jesus by die besetene van Gadara, die boosheid uit die besetene van Gadara uitgedryf het, geestelik. En toe is die persoon normaal soos ek en jy is. So baie belangrik, 2 Korintiërs 7:1 sê die woord hart en duidelik, ons moet geestelik en vleeslik gereinig word. So dit is baie belangrik dat jy besef en weet, as jy tot bekering kom, jy sterf in jouself, ja, want jou eie ek moet afsterf.
Jesus sê, as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. En as enigiets veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg. En dit sluit enigiets op hierdie aarde, en jou ma, jou pa, broer, suster, geld, huiskarre, you name it. Johannes die Doper het vir ons geleer, Johannes 3:30, jy moet minder word, jou eie ek moet minder word, en God moet meer word deur jou. Galasiërs 5:13-26, die gees moet die vlees oorheers, nie die vlees die gees nie, want daar waar jy die Heilige Gees ontvang, word God se Heilige Gees deel van jou. Baie belangrik, so, daai wat mense sê, jy kan nie meer sondig nie, die duivel kan nie meer aankla, jy kla in Jesus Christus gesterf, jy kan nie meer sondig nie, want jy is uit God gebore, dat ek vandag vir jou sê, dit maak mense die mekaar, hulle maak mense die mekaar, en hulle veroorsaak soveel verdeeldheid en skering en twist tussen mekaar, en dit wat ek nou gesê, dat die dag as jy tot bekering kom, jy ontvang die Heilige Gees, word die Heilige Gees deel van jou Gees, hy getuig saam met jou, en hy lei jou in waarheid, en dis hoekom ek altyd sê, die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor, jy kan na 4 stemme in die lewe luister, jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister, of jy kan na die stem van die Heilige Gees luister, en jy wat vandag na my luister, jy wil na die stem van die Heilige Gees luister, dit wat uit my mond uitgekom, en staaf en bevestig ek met jou, wat die skrif wat die Heer op my hart kom geet, en dit is, wat die skrif wat die Here vir my kom geet is, Romeine 8:16, hoor wat sê die woord, maak jou oor toe, luister mooi wat sê die woord, hierdie gees, dis die Heilige Gees, getuig saam met ons gees, dat ons kinder van God is, baie belangrik, so jou gees, bly deel van jou, vang jy die Heilige Gees, want die dag wanneer die Here die lyn in jou leven trek, of het nou met siektes, en of het met ouderdom is, wat ook al die redes is, die dag wanneer die Here die gees van jou wegvat, dit waar jy sterf, en waar jy die tydelike met die ewigheid verhou, wat jy doderyk toe gaan, en die dag wanneer jy daar opstaan saam, met die dag wees van die trompet blaas, wat ons allemaal van ons gaan rekenskap gee, voor God ons Vader, baie belangrik, so dit is baie belangrik, dat jy besef en weet, as jy in jouself gesterf, as jy tot bekering kom het, en nou is jy dood, nou lewe Jesus Christus in jou, dan is dit flip, dit is common sense, jy gaan dan vir ewig lewe, jy gaan nie meer dood gaan nie, en dit is mense redeneer, en stryd partykeer soos 'n klomp dwaase, maar dit, hierdie is maar net, jy weet, dit bring soveel verdeeldheid, as jy na daai opskrif geluister, wat mense die mekaar is, van die wet van Moses, en die wet van Christus, en jy weet, die mense praat, en allemaal is die mekaar, en ek gaan vandag, my leerstelling gaan oor die wet van Christus, eindelijk wil ek het gemaakt het, die wet van Moses, teenoor die wet van Christus, en ek wil julle moet mooi luister, maak vir jou spasie, luister wat die Here vandag op my hart kom sê, weet baie mense sê nie, maar die wet en gebooi het wegval, of val nie meer daaronder nie, is nou net liefde vir God en liefde vir jou naaste, en dit is die lisensie in hulle hand, om in sondes te volhard en te lewe, om te lewe of God in sy Bybel nie te bestaan nie, maar weet wat, Godse genade, die oorwinning van Jesus aan die kruis, het vir baie mense lisensie geword, om in sondes te volhard en sondes te lewe, en mense verstaan nie die Bybel nie, en hulle ry op die rug van Godse genade, en hulle water ons geloof af, hulle breek die Bybel af, die Bybel het sy gesag, autoriteit verloor, en ek, vertrou vir God, deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die deur ons geloof in Jesus Christus, dat die Here jou verstand vandag sal open, om die skrif te verstaan, jou gedagtes, dat hy jou denke sal vernuwe, sodat jy kan inneem wat ek vandag in jou hart plant, maak vir jou spasie, kyk mooi, wat die Here vandag op my hart kom lê, die wet van Moses is natuurlijk vleeslik, daar was geen genade nie, daar was 35 sondes wat tot die dood lei, as jy jou sondes gedoen het, 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe, daar was geen genade nie, so ja, die wet van Moses was hard, maar dit het ook vir ons geleer wat sonde is, ons kom nou daar, die wet van Christus is geestelik, met genade natuurlijk, verstaan jy nie, want die liefde oortref alles, oorkom alles, oorbrug alles, en die liefde, daar is genade, enige sonde vergeef maar behalwe as jy die Heilige Gees laster, nou, kom ons kyk eers na die wet van Christus vandag, luister mooi, maak vir jou spasie, maak vir jou koppie koffie, kry vir jou stolte, luister wat ek vandag vir jou sê, hoor vandag die woord van die Here, luister baie mooi,
Want die wet van Christus is eigenlijk meer ernstiger als die wet van Mozes. En je gaat het vandaag besef, je gaat het vandaag verstaan. Hoor die woorden, maak toe jou oor, luister mooi wat ik vir jou lees. Matteus 22, vers 34 tot 40. Toen die fariseers hoor dat Jesus die sadiseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle, een wetgeleerde, het met een vraag, het hom met een vraag probeer vasttrek. Meneer, vraag hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Heere jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Sien het wat God daar sê. Dit is die grootste gebod en die eerste gebod. Luister nou baie mooi. En die tweede wat hiermee gelijk staan. So die eerste gebod is definitief nie oor die tweede gebod. Dit staan gelijk vir God. Luister mooi, dit is die wet van Christus wat ons hiervan praat. En die tweede wat hiermee gelijk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Hoor julle, ek wil die laaste stuk weer lees. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Nou luister wat die Heere vandag op my hart kom leed. Luister, as jy vir God lief het, soos die eerste gebod, sy om dien, sy om al bid, om gehoorzaam met jou hele siel, jou hele hart en met jou hele, met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou kracht. As jy vir God werkelijk so lief het, sal jy nie betrokken raak by ander geloof en valse afgodsdienste, valse geloof en het goedkeer en goed praat en handen vat met mense wat in ander geloof vastgevang is en wat bezig is met afgodsdienste nie. As jy werkelijk vir God lief het, soos jy sê, jy het om lief, sal jy nie sy naam in oneer bring nie, sal jy nie sy naam laster dit misbruik nie, verstaan my kind, by my, jy sal nie laster nie, sal nie van sy naam misbruik maak, en dit goedkoop maak nie, sal liefde, eerbiedige vrees, liefde en respect vir my. As jy vir God werkelijk lief het, soos die eerste gebod vir ons sê, sal jy die woord gehoorsaam, die Bybel, sal jy gehoorsaam, jy sal die gebooie gehoorsaam, die 10 gebooie, jy sal jou Sabbatdag heilig hou, want dit is een opdracht van God. Dit wat ons mense nie verstaan, en jylle gaan later dier hierdie neerstelling, gaan jylle verstaan wat God hierdeur bedoel. Want as jy werkelijk lief is vir God, sal jy niks in hierdie lewe doen, om hom te na te kom, om sy naam in oneer te bring, en jy sal een voorbeeld stel, jy sal sy Bybel geloofwaardig ag, jy sal respect en liefde vir die Bybel, jy sal het uitleef, en jy sal een goeie voorbeeld vir die wereld wees, en vir die mensdom wat met jou paie kruis, jy sal een voorbeeld stel, en jy sal glo in dit wat jy glo, jy sal glo wat in die Bybel geskrywe staan, en jy sal God eerbiede, want hy die opdragte gegee, baie belangrik. En dan swaai ons oor na die tweede gebod toe, wat gelijk staan met die eerste gebod. En dit is dat jy jou naaste, jou medemens moet lief hê soos jouself. In hierdie twee gebod is die hele wet en profete saamgevat. Jy sien, as jy werkelijk lief is vir jou medemens, en jou medemens is elke liewe persoon wat God geskaap, want God het die mens as beeld van God geskaap, en hy het gesê, dit is goed, of jy witbruin of swart is, ons God het die persoon geskaap, en as jy lief is vir hom, sal jy hom nie beskinder nie, sal jy hom nie vervloek nie, sal jy hom nie besteel nie, sal jy nie, hoe kan ek sê, hom verkrag of haar verkrag nie, hulle kinders ontvoer nie, moord pleeg nie, jy sal nie begeer wat hy of sy het nie, jy sal nie valse getuienis teen so 'n persoon inbring nie, jy sal nie, jy sal nie by jou ma, met jou ma seks hê nie, want het gaan jou pa te nakom. Jy sal nie met jou niggie of jou oom of jou tannie seks hê nie, want het sal die Here te nakom, het sal jou medemense te nakom. Dis riglyn in die woord van God. Jy sal nie saam met diere seks hê nie, want het sal 'n absolute gruwel in God se oë wees. Jy sal nie by 'n ander man slaap nie, want dan het jy geen respek vir God nie. Jy sal nie abortie uitvoer nie, jy sal nie oorlog toe gaan nie, jy sal nie genade dood goed praat nie. Ons mense lewe, of God en sy woord nie bestaan nie, jy sal nie haat nie,
Jy sal nie een persoon op die kleur van sy vel of sy taal veroordeel en sleg praat en haat nie, want jy sal die liefde van God in jou hart hê vir daai persoon se siel, om hom te red vir die koninkryk van God. Ons mense lewe of hierdie twee gebooie nie bestaan nie. Ons het hier respect vir God se 10 gebooie nie. Weet jy wat, ek gaan nie na een waarseer toe nie, ek gaan nie na een fortuinverteller toe nie, ek gaan nie na een sangoma toe nie, ek gaan nie na een toordokter toe nie. Hoekom? Omdat die wet en gebooie vir my leer, jy mag dit nie doen nie. God verafskied dit. In Deuteronomium 18 vers 9 tot 14. Die woord sê, saam met wie mag jy seks sê en saam met wie nie. Die woord leer vir jou dat voor huwelikse seks is nie 'n opsie nie. Dit is nie van God af nie. God het die huwelik ingestel tussen 'n man en 'n vrou, omdat het heilig, reg en goed in sy oë is. God het vir ons kom leer wat 'n gruwel in sy oë is. En God het ons kom leer om sy kinders, sy gesalfte, sy profete, sy apostel, sy evangeliste, sy profete, sy leraars te respekteer. Hy het ons kom leer om nie in sy naam te praat en op te tree as hy nie vir ons 'n opdrag gee nie. So as jy werklik lief is vir God, as jy werklik lief is vir jou naaste, vir jou medemens, sal jy besef, elke keer as jy jou broer of jou suster indoen met geld of met besigheid, hulle besteel, hulle verdruk, hulle haat, hulle beskinder, jou eie gevolgtrekking, jou opinie van hulle maak, dan fight jy eintlik vir God. Jy fight eintlik vir God, jy fight hier die regte vyand, jy breek af waaroor die liefde van God se koninkryk gaan. En jy verstaan nie die Bybel nie, omdat die ware vyand hier buite in gees is en nie in vlees nie. So baie mense, ja, ek steur my nie meer aan die wet van Moses nie, en ons gaan nou daar kom, want julle gaan skrik wat ek vandag vir julle gaan lees. Ek val nie meer aan die wette en gebooie van Moses nie, dis bygons, dis klaar Jesus, ons is nou net onder die wet van Christus. Maar vandag wys ek vir jou, as jy werklik vir God lief het, sal jy die Sabbatdag heilig hou. As jy werklik lief is vir God, sal jy nie stem vir partye wat allerhande afgode aanbid en dien en God wil gelykstel met aardse gode hier buite nie. Demokrasie, onder die vaandel van demokrasie word God gelykgestel met allerhande gode en afgode hier buite nie. Daar sal nooit vrug en seën wees nie. Nooit in jou lewe sal jy vir God so kan aanbid en dien nie. As jy werklik lief is vir God, sal jy sy Bybel gehoorsaam. Die Bybel is daar vir ons te leer wat reg en verkeerd is. En weet jy wat, as jy reg omgee vir sy skepperswerk wat hy geskaap het, maak jy saam wie dit is van jou vriend, vriendinne, familie, werkgewer, werknemers, medelandsgenoot, onder wit, bruin en swart. Jy sal vir daai persoon respek hê, want ons God het hom geskape. Jy sal besef en weet, alles kan oor gees, God is gees, ons moet God te gees en waarheid aanbid en dien, en dit gaan alles oor wat in die siel en gees aangaan. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. En dit is wat ons mense mis. Ons lewe of hierdie goed nie bestaan nie. En dis 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. En weet jy wat, hierdie ene probeer die een beter indoen met geld en met besigheid. Hy sal op ander trap om bo uit te kom, selfs op armes ook. En verder doen ons mekaar en Satan hou partytjie buite ons. Ons slaap saam, is homoseksualiteit, alles wat sleg is word goed gepraat en wat goed is sleg. Hierdie hele land val uit mekaar uit omdat ons mense sit in kerkspeel en koeksusters eet. Hoor die woord van God wat God vir julle gee, luister hierso. So kort en kragtig. As jy dit aan jou medemens doen, jou boetie, jou sissie, as jy disrespectvol optree teenoor jou medemens, jou liefde, doen jy dit nie net aan daai persoon, jy doen dit aan God ook, en jy's absoluut teen die wet van God, jy maak jouself as 'n skuldenaar, skuldig aan die wet van God, 'n oortreder van die wet van God, want vir die Here gaan alles oor liefde, alles gaan oor liefde. En die oordeelstraf en vergelding kom hom toe, het kom nie jou toe nie. Want die Here het geweet toe hierdie dinge, toe Jesus Christus hierdie wet van Christus instel, die wet van God, toe hierdie wet van Christus instel, het hy geweet, het gaan oor twee geestelike koninkryke. Dit waar oor alles gaan, God en Jesus se koninkryk en Satan en die antichristse koninkryk, dit waar oor alles gaan. En weet jy wat, as jy die hart van Jesus, as jy deur God se oë na die wêreld kyk, as jy werklik die Heilige Gees in jou het, sal jy vrug dra van iemand wat die Heilige Gees het. Jy sal die taal praat, die hart hê van Jesus Christus,
En je zal verstaan, het gaat niet oor dit wat je in vlees ziet, het gaat alles oor wat in geest is. En dat God enige persoon, net soos Paulus in die boekhandelinge, kan verander tot voordeel van sy koninkryk. Hoor wat sê die Heere vir jou vanoggend. Luister baie mooi, drink hy kopie koffie, hou jou aandag. Hoor wat sê die Heere hierso. Romeine 13 vers 8 tot 10. Julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens, sy naaste lief het, voer die hele wet van God uit. Al die gebooie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of wat ander gebod daar ook al is, word immers in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie. Daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. Moet nie na ander mens doen wat jy nie in jouself gedoen wil hê nie. So meneer, mevrou, die dag as jy jou eggenoot rondslaap, rondhoer, wanneer jy verkrags, besteel, vermoor, weet dat dit die vrug van die Heilige Gees is, die Satan wat jou misbruik as vestings om al sy vuil werk te doen. En Romeine 8, 5, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. Jy is totaal in al die wereld en jy is een absolute, jy is een struikelblok vir soveel mense. Satan gebruik jou als vesting om al sy vuil werk te doen. Die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie. Daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. Hoeveel van ons is al ingedoen met geld, besteel, verdruk? Hoeveel van ons moes ons vrouwens en ons mans afstaan, omdat ander mans en vrouwens hier een plek ken en by ons vrouwens en mans kom slaap, wat ons rondtoer, wat ons verkraag, ons beteel, hoeveel pijn en seer is hier buiten, voor hoeveel grafte wil ons mense staan, wat ons geliefde vermoor word in dorpe, stede, plaase, aborties, you name it, en nou wil ons nog die genade dood ook inbring, ons mense lewe of hierdie woorde nie bestaan in die Bybel nie. Dit is baie duidelik dat die wet van Christus niks, hoor mooi, niks met vernietiging van Godse skepingswerk, met die mens as beeld van God te doen het nie. Net soos met Paulus in die boekhandelinge, kan God enige persoon binnen sekondes verander tot voordeel van sy koninkryk. Alles gaan oor gees, nie vlees nie. God vat een man soos Paulus en binnen 3 dae gaan maak hom een van die grootste apostels in die Bybel. Wat kan God vir enige persoon op aarde doen, wit, bruin en swart? Die probleem is nie God se skepingswerk nie, maar die bose gees wat van binnen af uit die persoonheid manifesteer. Dit is die ware probleem wat jou en my op 'n daaglikse basis in die gesig staar. En jy moet kan reg onderskei. Jy moet vir God kan bid vir wysheid dat jy na 'n persoon kyk in gees en nie in vlees nie. Want as jy kyk na hom in gees, gaan jy sien of Jesus daar is, en of Satan daar is, of sommer al twee daar is. Want as jy hypocriet, jy is een lou Christen, jy staan op die greintjie van genade om deur God uitgespoeg te word. Maar kom ons gaan aan. Hoor die riglyne van 'n Christelike lewe. Hoor wat God, wat gee God vir elke van ons. Maak toe jou oë, drink hy koppie koffie, hou jou konsentrasie, jy het nodig om vandag dit te hoor. Romeine 12, 9 tot 21. Die liefde moet opreg wees. Verafskie wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartelike broederliefde teenoor mekaar. Bewys eerbied teenoor mekaar. En wees vir mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie. Moenie die voet van die petra afhaal nie. Bly altyd geesdriftig. Dien die Here. Verbly julle in die hoop. Staan vas in verdrukking. Volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood. En lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers. Ja, seën hulle. Moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eie wys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, so ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense.
Moet nie self wraak neem nie, geliefdes, maar laat het oor aan die oordeel van God. Daar staan immers skrywe, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld. Sê die Here, as jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. So die Here wil hê ons moet nie die vlees beklei nie, ons moet die gees beklei. Dit waaroor alles gaan. Dit waaroor alles gaan. En die Here wil hê ons moet gefokus kom om die kwaad te oorwin met die liefde. Om die vyand in 'n persoon te sien in gees en nie vlees wat God. Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat in baie mense uitmanifesteer. En jy moet hom kan aai. Jy moet hom kan sien vir wie wat hy is. Baie, baie belangrik, dis hoe jy onderskei, baie, baie belangrik. Nou jou naaste, luister baie mooi wat die Heer op my hart kom druk. Jou naaste, jou medemens is elke siel op aarde wat deur God geskape is, onder wit, bruin en swart. Luister baie mooi, God het die mens as beeld van God geskape en hy het gesê, dit is goed. Van die Nuwe Testament af, vanaf Jesus Christus aarde toe gekom het, gaan alles oor gees, nie vlees nie. Jesus het Godse koninkryk aarde toegebring. As jy deur Godse oë na hierdie wêreld kyk, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God in Jesus se koninkryk en Satan in die anti-christ se koninkryk. Lig en duisternis, leuen en waarheid, goed en sleg. God en Satan kan nie meng nie. Olie en water kan nie meng nie, yster en klei kan ook nie meng nie. By God is jy reg of weg, daar's geen middelweg nie. Jesus het die vrede, dis hoekom hy gekom het, dis wat baie van ons mense mis. Jesus het die vrede op aarde gebring, tussen volke en nasies, dis hoekom hy gekom het, tussen Jood en nie-Jood. Godse koninkryk het absoluut niks met oorlog, moord of bloedvergieting uit te waai nie. Luister mooi na die skrifte wat die Here weer eens vir my gee om vir julle te lees. Luister, dis die rede hoekom Jesus Christus gekom het. Dit waarvoor hy sy lewe afgelê het. En daar waar in die Ou Testament, as 'n ou jou word doodgemaak het, het jy hom doodgemaak. Was 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Maar vandag is daar genade. Vandag, deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van hom, deur jou geloof in Jesus Christus, kan jy vir so 'n persoon bid. En jy kan die vyand sien vir wie hy werklik is. En God kan daai vyand in daai persoon se siel en gees tot 'n bring. God kan hom vol met die Heilige Gees. Dadelik kan hy deel word van die een liggaam van Christus. Maar dit is wat ons mis. Ons verstaan nie die grootheid van Jesus Christus en vandag nog ons is bereid om ons medemens, ons naaste sleg te sê, te vervloek, te verwyd, te slaan en selfs dood te maak. Hoor waarvoor Jesus Christus gekom het. Luister, hou jou konsentrasie, luister. Sagaria 9 vers 9 en 10. Jubel Sion, jy Jerusalem. Jou koning sal na jou toe kom. Hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hing vol van 'n donkie. Ek sal die strydwaans in Efraim vernietig. Die perde uit Jerusalem uitroei. Die pyl en boog waarmee oorlog gemaak word sal gebreek word. Die koning sal vrede vir die nasies afkondig en hy sal regeer van see tot see. Van die Eufraat af tot in die uithoeke van die aarde. Dit waarvoor Jesus Christus gekom het. Die tyd van vlees wat vlees beklei is verby. Die tyd van mense en medemense naaste mekaar beklei is verby. Dit gaan oor die gees en mense. Bring vir my enige persoon wat volgens jou die koninkryk van God nie werd is nie. Of hy wit, bruin of swart is, bring hom. As God toestemming gee, as die Here opdrag gee, sal ons bevryding op daai persoon doen. Deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die Lam, deur ons geloof in Jesus Christus, sal God daai persoon verlos en vrymaak. Sal God hom vul met die Heilige Gees, hom doop met die Heilige Gees en sal daai persoon in homself sterf, homself as heilige offer vir God gee, deel word van die Heilige Gees van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, volgens die skrif 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, en sal hy my broer en my suster word in die Here Jesus Christus. Die woord sê die hand kan nie die voet verwerp nie, en die oor ook nie die neus, en as een het lei, lei ons allemaal saam. Het is goed wat ons mense nie verstaan nie. Ons wil liever self oordeel, ons wil self reg in eie hande vat, en baie van ons het moord in ons harte, ons het haat in ons harte. Ons is nie mooi mense nie.
Nog een skrif wat die Heere geef vandag vir jou wat na my luister. Micha 4 vers 3. Hy sal oordeel tussen baie volke, regspreek oor sterk nasies wat ver weg woon. Hulle sal van hulle swaarde wat hulle mee oorlog maak, ploegskare smee en van hulle spiese snoeiskerre. Die een nasie sal nie meer die swaard en die ander opneem nie en hulle sal nie meer leer om oorlog te maak nie. Want as jy jou Bybel verstaan, as jy die kom van Jesus Christus as die Messias, die Christus, die Seun van God, die man die God by ons, as jy dit verstaan, sal jy verstaan dat ons ware vijand in gees is en nie in vlees nie. En laat die Here nie wil hê, ons moet bloed op ons hand het, wat ons medemens, ons naaste dood maak nie. Maar dat ons sal verstaan, hoekom Jesus gepraat het, wat hy gepraat het. Nog een skrif, wat het staf bevestig, Jesaja 2, 4 en 5. Hy sal oordeel tussen die nasies, regspreek oor baie volke. Hulle sal van hulle sware ploegskare smee en van hulle spiese snoeiskerre. Die een nasie sal nie meer die swaard in die ander opneem nie. En hulle sal nie meer leer om oorlog te maak. Kom volk van Jakob, laat ons leven in die lig wat van die Here afkom. Die lig wat natuurlijk Jesus en Godse koninkryk is. Hosea 1:7. Maar ek sal my oor Juda ontferm en ek die Here, hulle God sal hulle red. Ek sal dit nie doen met wapens, oorlog, perde en ruiters nie. Dit gaan nie vir God oor die vleeslike aspek van bloedvergieting en oorlog. Ons is verby daai tyd. Dis hoekom God se koninkryk 'n geestelike koninkryk is. Dis hoekom alles gaan oor gees, God en Jesus se koninkryk, Satan en die antichrist. Dis waaroor alles gaan. En jy moet dit verstaan, veral as jy jouself 'n Christen en 'n gelowige noem. Efesiërs 2:14. Christus is ons vrede. Hy wat die twee Jode en nie Jode een gemaak het, deur sy liggaam te gee, het hy die vijandskap afgebreek, wat vroeger soos 'n muur skeiding gemaak het. As jy in Christus Jesus is, as jy deel is van die een liggaam, as jy in Christus is, gaan dit nie meer oor taal en kleer nie, dit gaan nie oor jou titel, dit gaan nie oor wie en wat jy is, waar jy bly nie, daar is die rassakotas of taal vereistes in die hemel nie. In Christus Jesus is ons allemaal gelijk. Maak jy saak wie en wat jy is, wat jou agtergrond is nie. Baie belangrik, ons ware vijand, die Here druk het sterk op by jou, dit weer na jou toe te bring. Ons ware vijand is in gees, nie in vlees nie. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Dit waar oor alles gaan. Nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag nie. Alles gaan oor gees. God is gees. Ons moet God die gees en waarheid aanbid en dien. Nog een skrif, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam. Hierso, my menslike liggaam, hier is ek. Maar hoor wat sê die woord. Maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens wat van God, wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat in die kennis van God gerig is. Ons neem elke gedagte gevang dit aan Christus gehoorsaam te maak. Elke mens se liggaam, luister mooi, bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit. Die probleem is nie die skeppingswerk van God nie, maar die bose mag wat van binne af uit die persoon het manifesteer. Dit is die ware vijand hier buite. Dis hoekom jy goeie wit mense kry en slegte mense, goeie brein mense en slegte brein mense, goeie swart mense en slegte swart mense. Dis hoekom 'n persoon partyke vir 10 jaar vir jou kan werk en oor 10 jaar draai hy persoon se persoonlikheid na vermoorde of hy verkrag jou vrou. Alles geestelik. Is maar net Satan wat jou misbruik kan vestig om al sy vouwwerk te doen, maar dis wat ons mense nie verstaan nie. Ons word dit nie geleer nie, ons mense leef of hierdie goed nie bestaan nie. En dis hoekom Satan ons indoen, dis hoekom hy partyt jou, dis hoekom ons lewe uit mekaar uitruk. Jy glo in die Heilige Gees, ja Koert, kan jy die Heilige Gees sien? Nee Koert, nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie, want jou geestes oog is toe. Die Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. 'N boom word aan sy vrugte uitgeken. 'N Goeie boom kan nie slegte vrugte dra en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie.
Het is verschrikkelijk belangrijk dat ons al begin geestelijk naar alles kijken rondom ons en niet vleeslik nie. Maar dat is ook een baie van ons seer kry en ingedoen word en bespotting van gemaakt word. En Satan hou baie, baie partijtje ons leeuw of geestelijke aspect van ons geloof nie bestaan nie. Dat is baie, baie mooi. Je hebt my nou gehoor wat ek gesê het. Allemaal is jou naaste. Elke persoon wat God geskapen, wit, bruin of zwart. Waar komt die scheiding? Wie is jou broer? Wie is jou sister in die Heere Jesus Christus? Luister, maak op jou oore, spit jou oore, maak toe jou oor, drink een kopie koffie, drink een glas water, skryf neer wat ek vir jou sê. Wie is jou broer in die Heere Jesus Christus? Wie is my broer, my sister, my moeder in die Heere Jesus Christus? Je weet, ons hardloop achter enige persoon aan, omdat hy dieselfde velkleer as ons is, of in dieselfde taalprot, of in dieselfde kultuur en achtergrond en geschiedenis kom. Hoor wat sê die woord vandaag? Wie is jou moeder, wie is jou broer, wie is jou sister? Jesus Christus het dit vir ons kom leer. Matteus 12, 46 tot 50. Terwijl Jesus nog bezig was om met die mense te praat, sien het in jou geestes oog, het sy moeder en sy broer buiten gestaan, en hulle wou met hom praat. Iemand sê toe vir hom, "U moeder en u broer staan daar buiten en wil met u praat." Maar hy sê vir die man wat dit vir hom gesê het, "Wie is my moeder? Wie is my broers?" Toe wys hy met sy hand na sy disciples en hy sê, "Daar is my moeder en my broers. Elke wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, die is my broer en my sister en my moeder." 2 Korintiërs 6, 7, ek is mal oor die skrif, ons wapen vir aanval en verdedig is om die wil van God te doen. Het gaan oor, maak nie saak wat die kleur sy vel is, wat die taal hy praat, maak nie saak waar hy bly nie, of hy man, vrou, verkind is. Dit gaan oor, kan jy Christus Jesus in sy lewe sien, het hy respect vir die woord van God, het hy respect vir God, het hy respect vir sy medemens, hoe tree hy op, hoe praat hy, hoe behandel hy ander mense, is hy getrouw en gehoorsaam in die woord van God. Dis kritiek, dis baie belangrijk, dis hoe jy een boom word aan sy vrugte uitgeken. Want as hy skree die kant, hy is een Christen, maar hy hoer rond, of hy sê die kant, hy is een Christen, maar hy trap op ander mense om boot te kom, en doen mense met bezigheid en besteel hulle, en een skelm, bezig met geldwasserij, vermoord, verkraag, besteel, betrokken by afgodsdienste, nie sy sabbatdag heilig nie, abortie uitvoer. Dat is daar iets fout met die persoon. En jy moet kan onderskei, anders gaat hy vir jou, die eerste persoon vir jou oore kom aan sit, hoor dat ek vandag vir jou kan sê, luister mooi wat die Heer op my hart druk om vir julle te sê, al die jode, kyk al die jode daar in Israel, toe Jesus en Simon Petrus en Paulus hulle daar beweeg het, luister mooi wat die Heer nou vir jou gee, al die jode was nie noodwendig broers en sister van Simon Petrus en Paulus gewees nie. Dit was wel hulle naaste, hulle medemens gewees. Eers as hulle die Heilige Gees van God ontvang het, word hulle deel van die een lichaam van Christus. Volgens die woord 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, een geestelike lichaam in die geestesrealm waar allemaal welkom is, dan is dit jou broer en jou sister in die Heere Jesus Christus. So ja, daar is baie jode, baie nie jode, daar is baie boerevolk mense, baie Engelse, baie Duitsers en baie Japanese, maar God vat een volk uit allemaal uit, maak God vir hom kinder van die Heere by mekaar, en as jy een bekeerling is en jy die Heilige Geest van God ontvang, word jy deel van die hele lichaam van Christus. Taal en kleer maak jy saak daar nie, dit gaan oor wat in die geest en die hart van die mens aangaan. En dit is jou medebroers, dis mense wat lief is vir Jesus, wat om aan bid te dien as koning en verlosser van hulle harte, wat getrouw gehoorsaam is aan die Bybel, nie die dit spreek, maar dit uitleef ook, en respect het vir God, wat respect het vir sy medemens, liefde het vir sy broers en sisters hier buiten. Verstaan my punt mooi, Efesiërs 3 vers 5 en 6, hierdie skrif bring vir my alles so mooi by mekaar, luister mooi, nog nooit tevore, in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaakt, soos God het nou deur die gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis, deur die verkondiging van die evangelie en hulle verbondenheid met Christus Jesus, word ook mense wat nie jode is nie, saam met ons deel van die volk van God, en lede van die lichaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31,
en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Dis waar oor alles gaan. Christus, die een liggaam van Christus, Jesus het die tafel voor ons allemaal kom gelijk maak, en hy het gesê, welkom, allemaal wat my aanroep, wat glo dat ek die Messias, die Seun van God is, die Christus, die Messias, Immanuel God by ons, glo dat ek die Seun van die Heilige God, die Almachtige God is, wat my verwek en geskaap het binnen die Maagd Maria, wat een van die grootste wonderwerke ooit sal wees wat al ooit is. As jy dit glo met jou mond, met jou hart, dit uitleef en laat Jesus uit die dood het opgestaan het, sal jy gered word. Maar jy moet kan vrugte dra van iemand wat die Gees van God in hom het. Jy kan nie sê jy glo in Jesus Christus en jy lewe in ongehoorsaam het, want dan is jy deel van die probleem. En dan wil jy God soos 'n buffet tafel gryp en vat wat jou pas. As jy Jesus regtig lief en sal jy sy gebooie gehoorsaam. Jy sal respect hê vir God se woord. Baie belangrik. Skiet toch, baie aangeval, terwijl ek besig is om die leerstelling te maak. Jesus' bediening, sy roeping, Jesus' directe opdracht van God af was om naar die verlore skape van Israel te gaan. Dis die opdracht, dit waarvoor hy gekom, dit waarvoor hy geroep en bemagtig is, net soos ek vandag vir ander opdracht en goed, gestaaf en bevestig en geroep is. God bemagtig jou om 'n sekere ding, en jy moet die opdrachte van God gehoorsaam, wat vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers. As jy jouself versterf, kry jy jou opdracht van God af, nie God sy opdracht van jou af nie. En Jesus het spesifiek gekom vir die verlore skape van Israel. Matteus 15:24, Jesus antwoord, ek is net naar die verlore skape van die volk Israel toe gestuur. So dit was sy primêre doel, dit was sy visie, sy fokus waarvoor Jesus Christus die Seun van God gekom het. Toch sê Jesus ook later die volgende in die boek Johannes, luister mooi, spit jou ore, drink water, hou jou konsentrasie, dis nie nou tyd om dit te verloor nie. Johannes 10:14-16, ek is die goeie herder, ek ken my skape, en my skape ken my, net soos die Vader my ken, en ek die Vader ken, en ek lei, of ek lei my lewe af vir die skape, ek het nog ander skape, wat nie van hierdie kraal is nie, ek moet hulle ook lei, hulle sal my, na my stem luister, en hulle sal een kudde wees met een herder. Hoor hier so, hier verwys Jesus na homself as die herder. Hy is die bruidegom wat sy skape, sy bruid kom haal. Hulle lei, hulle beskerm, hulle onderrig in waarheid. Almal van hulle, almal van ons, almal van hulle vorm saam deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, Jood en nie-Jood, volgens die skrif, die woord, 1 Korintiërs 12:12-31, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. Onthou, God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. Kort en kragtig wil ek vandag vir sê, evalueer alles in gees, nie in vlees, as jy in vlees kyk, gaan Satan vir jou ore aan sit, en jy gaan 'n paar chommies sê, en vriendinne en vriende, wat jou dier die ore gaan werk, en mense wat jou gaan sien kom, en jou uittart, en jou besteel, en jou net plein weg indoen, en jou tot te val bring. Jy moet alles gees kyk, jy moet kyk wat in gees rondom jou aangaan, jy moet alles in gees evalueer, en reeds omdat ons dit nie doen, is ook om die hele wereld uit mekaar val, ons eie land uit mekaar val. Want ons speel kerk, eet koffie en koek, sisters, jive daar vir een uur in die kerk en hou paard en ons gaan hemel toe. Dat ek vir jou sê, ons mense so onkundig, baie van ons drink nog melk in ons geloof, ons eet die vleis, baie is net pleinweg geestelik blind te dood, baie is geestelik dood, ek sê julle nou. En dis belangrik dat ons sal wakker word met een baie, baie groot kracht. So baie belangrik, hier verwys Jesus na die een liggaam van Christus toe, wat hy die hoof is van die een liggaam van Christus, en die bruidegom kom die bruid al, hy kom sy skaap al, en hy is daar vir elke van ons, hy lei allemaal van ons, die stem van die Heilige Gees, en ons is deel van die kraal, waarvan hy praat, die liggaam, die eenheid, die familie, die Christelike familie, wat een voorreg om vir God op hierdie vlakke te aanbid en dien. Simon Petrus, weet, God het hom aangestel as hoof van die kerk. Simon Petrus het ook gedink die echte suiwer evangelie van Jesus Christus is net vir die Jode bedoel, en hy het uitbeweeg uitgegaan, en in Handelinge 10 lees ons hoe hy
op een stadium in een geestesvoering geword het, wat hij op een dakstoep gesit het, en daar in die Heere, hij was in een geestesvoering, en die Heere soos een laken laat afsak, en drie keer, vier keer die Heere onrein geeste, onrein diere daar loop, en hy wys vir hom slag en eet, en Simon Petrus krik wakker, hy sê, maar Heere, ek kan nie dit doen nie, hy het hoeveel keer met die Heere gepraat daar oor, en toe word die laken in die hemel opgetrek, drie keer, vier keer het dit gebeur, Handelinge 10, gaan lees dit self, en weet wat hy nog, hy het wakker geskrik, hy was nog half, die mekaar van die geestesvoering waarin hy was, en daar kom mense by hom aan, en hy, en hulle vra, hulle Simon Petrus aan, hy hulle sê, ja, hy sê, en hy kom af, hy sê, die Heere sê, vir die, hulle moet, hy moet saam met Cornelius se boodskappers gaan, en die Heilige Gees sê vir Simon Petrus, laat die gaan, gaan daar so, ek het hulle gestuur, en weet jy wat, nee, die Heere, stuur vir Simon Petrus na Cornelius toe, wat een heidense mens was, hy en sy christelike, hy en sy hele familie, en Cornelius verduidelik aan Simon Petrus, wat in sy leven gebeur het, hoe die engel aan hom verskyn, en vir hom gewys, hy moet boodskappers stuur, om vir Simon te gaan haal, en Simon Petrus besef, dat dit wel van God af is, hy spreek die evangelie, en weet jy wat, jy kan gaan lees in Handelinge 10, 44 tot 48, hoe kom die Heilige Gees oor Cornelius in sy eie huisgesin, sonder dat Simon Petrus een hand op hulle geleed, waar die Heilige Gees oor die mense kom, of voordat hulle gedoop is, en hoe hy op die einde van die dag sê, weet jy wat, hulle die Heilige Gees net soos ons ontvang, wat keer hulle nou om soos ons gedoop te word, en daar die Heere vir Simon Petrus die mat onder sy voete uitgeruk, en het hy besef die evangelie is vir Jood en nie Jood, allemaal is welkom in die koninkryk van God, daar is die racisme, daar is die rassekwotas in die hemel nie, en ek gaan nie oor wie die taal die beste kan praat, wat die taal is die beste, man, vrou of kind, waar jy bly nie, dit gaan by God is ons allemaal gelijk, en jy moet die Heilige Gees kan ontvang, seker maak dat jy die Heilige Gees ontvang, en dat jy vrugte dra, dat jy die hart van Jesus Christus het, want jy sê die liefde van God in jou hart het, sal jy omgee vir enige mense hier buiten, wit, bruin en swart, jy sal deernis hê vir mense wat vanavond die kos het om te eet nie, wat in blikhokke bly, wat die kombers het nie, wat die licht het vir die kinders om skool te gaan nie, wat die weet waar morgen sy geld vandaan kom om skryfbehoeftes en om die lewe te kan maak, jy sal een hart hê daarvoor, ons mense mis dit totaal en al, en so die Heere vir Simon Petrus baie krachtig gebruik, die Bybel is vol van soveel wonderwerke wat God deur hom gedoen het, selfde met Paulus, as ons kyk na Paulus, Paulus is geroep om vir God een volk onder die heiden nasies by mekaar te maak, Handelinge 9 vers 15 gee die Heere vir julle, toe sê die Heere vir hom, gaan daarheen want ek het hom gekies, as my werktuig om my naam uit te dra onder die heiden nasies en hulle konings en ook onder Israel. God het vir Paulus geroep om bemagtig, om vir my volk onder die heiden nasies by mekaar te maak, die woord te versprei verkondig en die Heilige Gees doen die res. Ons moet net praat en die woord verkondig en die Heilige Gees wat die oortuigingswerk doen. Dis God wat bekeerling uit elke volke nasie by mekaar bring en het deel maak van die een lichaam van Christus. En dis hoekom die woord ook sê, wat daar staan in Galasiërs 2 vers 7 en 8, inteendeel, hulle het ingesien dat die taak aan my toevertrou is om die evangelie aan die nie-Jode te verkondig. Dis Paulus wat hy praat. Luister weer, ek lees het weer. Galasiërs 2 vers 7 en 8. Inteendeel, hulle het ingesien dat die taak aan my toevertrou is om die evangelie aan die nie-Jode te verkondig. Net soos dit aan Petrus toevertrou is om die evangelie aan die Jode te verkondig. Dieselfde God wat vir Petrus een apostel vir Jode gemaakt het, het van my een apostel vir die nie-Jode gemaakt. Almal is welkom. God bemagtig ons om enige persoon aan te raak, wit, bruin en swart. Hy moet nie die hart hê van Jesus, nie die begeerte hê om te sê, ek soek daai hand wat uitgereik is. Ek wil my liefde, my lewe vir God gee opreg met mond en hart, ek wil my leven change, ek wil verander, ek wil op die spore trap, dat ek een voorbeeld, nie net vir myself, maar vir my familie en vriende wees, dat ek een positieve verskil maak, ek wil die hart van Jesus Christus kan hee, en ek wil die verskil kan maak,
aan my medemensie byt, en ek weet nou, dat my verlosser lewe, ek weet nou, alles gaan oor gees, het gaan nie oor vlees, en ek weet vandag, wie my ware vijand is. In Godse koninkryk, is allemaal welkom. Maak nie saak of jy wit, bruin of zwart is nie. Maak nie saak of jy Afrikaans, Engels, Lesotho of Zulu praat nie. Maak nie saak of jy man, vrou of kind is nie. Maak nie saak of jy uit Israel, Amerika, Australië, Nieu-Seeland of Suid-Afrika kom of bly nie. Almal is welkom. Jou ware vijand is in gees, nie in vlees nie. Dit is ook een van die grootste redes hoekom Jesus Christus vir ons die volgende geleer het. Ons moet ons vijande lief hê soos onsself, dit wat jy kan sien, wit, bruin en swart, want die skepingswerke van God. Ons moet ons vijande lief hê soos onsself, of het 'n landsgenoot is onder wit, bruin en swart, of het 'n broer, 'n vriend, 'n suster, ouers is. Jy moet jou vijande lief hê soos jouself. Moet hulle nie gaan doodmaak nie. Moet hulle nie vervloek nie. Moet hulle nie beskinder nie. Moet hulle nie sleg sê nie. Moet hulle nie indoen nie. Ons moet ons vijande lief hê soos onsself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Oorwin die kwaad met die goeie, met die liefde. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Moenie kwaad vir geld nie. Moenie reg in eie hande neem nie. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Baie maklik, die riglyn is in die woord. Hoekom? Hoekom het Jesus dit vir ons geleer? Want ons ware vijand is in gees en nie in vlees. Dit is waar oor alles gaan. Een persoon wat jou wil vermoor, een persoon wat jou haat, een persoon wat jou grond wil vat, een persoon wat jou vrou verkrag, of persoon wat jou te nakom by die werk. Dit gaan nie oor hom nie, hy is een skepingswerk van God, of hy wit, bruin of swart is, dit gaan oor die gees in hom. En God verwag van jou om hierdie riglyne, hierdie fondamente, hierdie belangrike eienskappe van sy woord uit te leef, en te gaan bid vir hy persoon, vergewe hom God, want hy weet nie wat hy doen nie, hy is in ketting vas, dit is Satan wat deur hom manifesteer, en partyk jou. Maar weet jy wat, omdat ons 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, hierdie ou gooi my met 'n klip, is ek met 'n baksteen, hierdie ou gooi my met 'n rots, en dan wil ek hom met 'n rots teruggooi, en dis hoekom ons so verhard is in onsself, onverdraagsaam en liefdeloos. Ja, daar is tye wat daar baie ongemak na jou kant toe kom, jy word gehaat, want dit is wat die woord sê, die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. Partykeer kom daar ding op jou pad, wat jy nie gevra het voor nie, maar God is die getuie daarvan. En weet jy wat, voor die daai nagmaal kelkie vat, dan bid jy vir die Here, en die Here sal nie vir jou toestemming gee om daai nagmaal te gebruik, terwyl jou hart nie reg is nie, as jou kant nie reg is nie, as jou saak nie skoon is voor God nie, en jy is deel van die probleem, sal hy vir jou sê, sit neer daai nagmaal wynkelkie, gaan maak jou saak met jou broer of jou suster reg. En dis hoekom dit belangrik is om na die stem van die Heilige Gees te luister, want daar waar die Here sê, my kind, ek ken jou hart, gebruik het met danksegging. Ek ken jou hart, daar's baie dinge wat op jou pad kom, jy het nie gevra daarvoor, jy word gehaat, omdat jy na my luister, en nie na ander mense, na Satan, en jy luister na my, en dis hoekom die wêreld jou sal haat. Dit is hoekom vrienden en familie jou sal haat, want hulle verstaan jou nie, hulle verstaan my nie, hulle verstaan nie die evangelie van God nie. Kom ek vertel jou iets, ek kan sulke dik boeke skryf, van wat ek in my lewe ervaar en beleef het, en hoe skepingswerke van God mekaar soos honde en katte, soos Kain en Abel beklei en besteel en indoen, en sit ou Satan daar bo by die hek, sit hy julle so, en hy lag julle allemaal uit, en hy maak 'n absolute bespotting van ons God en ons geloof, en bring julle allemaal die Here se naam in oneer. Kom ons gaan aan. Baie van ons mense, medelandsgenote, beklei mekaar, vervloek mekaar, maak mekaar dood, skiet mekaar dood in oorlog. Alles is teken van dwaasheid, 'n totale gebrek aan wysheid en kennis van God se woord. Daar staan geskrywe, 1 Johannes 4:20, as iemand sê, ek het God lief, en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik die vir God lief hê wat hy nie kan sien nie. So maklik soos dit. Dis die vinnigste wat jy dit onderskei. 1 Johannes 3 vers 11 tot 17. Dit is immers die boodskap. Dit is immers die boodskap wat julle van die begin af gehoor het. Ons moet mekaar lief hê. Moenie soos Kain wees nie.
Hy het aan die bose behoort en het sy broer vermoor. En waarom het hy hom vermoor? Omdat sy eie dade sleg was en sy broers in reg. Broers, moet nie verbaas wees as die wêreld julle haat nie. Ons weet dat ons klaar uit die dood dat die lewe oorgegaan het. Want ons het ons broers lief. Wie nie lief het, die bly in die dood. En elkeen wat sy broer haat is 'n moordenaar. En julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe in hom of haar het nie. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broer, vir ons suster, vir mekaar af te lê. Wie aardse besittings het en sy broer sien gebrek ly, maar geen gevoel met hom het nie, hoe kan die liefde van God in hom wees? So vandag as jy in jou 5 of 80 miljoen rand se kar ry, of in jou 80 miljoen rand se huis bly, jy het sakke vol geld en jou yskaste loop oor, jy het baie probleme in die lewe, maar geld is nie die probleem nie. Wil ek vandag vir jou sê, wat doen jy vir jou medemens? Maak jy ook so as jy sien, hulle is honger, hulle het kombers nodig, hulle het klere nodig, hulle bly in 'n blikhok. Ons mense is so ondankbaar, ons wil in mansions bly, ons wil nie meer kruip nie, ons wil vlieg, ons wil nie eers loop, ons wil net vlieg. En ons worry net oor onsself, me, myself and I, en het gaan oor die beste, second place saks, alles gaan oor kwalifikasies en titels en wie en wat jy is, tussen jou vriende en jou familie. Terwyl ons die kern van Christus Jesus, die boodskap van die kruis, totaal en al misverstaan en mislewe, ons sit die pot totaal en al mis. As ons kyk na die wet van Moses, soveel geestelike leiers hier buite kan, nee maar die wette en gebooie het weggeval, het bestaan nie meer, is nou nie die wet van Christus. Daar het ek nou vir jou verduidelik, hoe sien ek die wet van Christus, hoe God my lei. Maar hoor wat sê Jesus Christus vandag, baie mense praat baie, maar het gaan oor die woorde van die Seun van God, die Christus, die Messias, Immanuel, God by ons. Hoor wat sê hy vandag vir jou, maak toe jou oor, vat 'n groot slukkie koffie en water, drink koeldrank, luister na die woord van die Here. Luister, Matteus 5, 17 tot 20, dit is die Messias, die Seun van God, wat hier praat, hom aan wie God volle heerskappy gegee het, in die hemel en op aarde, ok, hom wat waardig is om die boek oop te maak, die seels te breek, hy wat is en wat was en wat kom, dis hy wat hier praat, luister, luister wat die woord van God jou leer, help luister na mense, na dominees, pastoors en profete en almal wat dink hulle self God, luister na wat God vir jou hier sê, luister, moenie dink dat ek, dis Jesus Christus, gekom het om die wet en die profete ongeldig te maak nie, ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry, dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volleindig is. Wie dan aan een van die geringste van die gebooie ongeldig maak, en die mense so leer, sal hooggeag word, ja ek wil dit terug gaan, skies, wie dan ook een van die geringste van die gebooie ongeldig maak, en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hooggeag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer en suster, vriende, familie, ons lewe hier buite of hierdie goed nie bestaan nie. Kyk hoe hoer ons rond, kyk hoe bly ons saam, man en man, vrou en vrou, kyk hoe die aborties, kyk vir wie stem ons, kyk al die afgodsdienste, kyk al die moorde, die verkrate, kyk hoe word kinders ontvoer, kyk al die egskeidings, dis absoluut skokkend, weet jy wat, nergens lees jy hier, dat Jesus vir jou sê, hy goed het weggeval nie, dis 'n leen, 'n halwe waarheid, 'n leen uit die put van die hel uit, hoor nog skrifte wat die Here vir my gee, spit jou ore, Matteus 24 vers 12 en 13, omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel, maar wie tot die einde volhard sal gered word,
Dis dit, omdat die minachting van die wet, omdat mense, dat kerke, dat geestelike leiers nie meer respect voor God se wet het nie, omdat die minachting van die wet van God sal toeneem, so dit gaan meer en meer word voordat Jesus Christus kom. Mense gaan lewe of God se wet en gebooie nie bestaan nie, sal die liefde by baie verkoel, maar wat God nie is nie, is Satan baas. As God nie in jou hart is nie, as jy in sondevol hart te lewe maak, of God in sy Bybel nie verstaan nie, lekker kerk speel en koeksisters en koffie drink, gaan jy hierdie goed nie verstaan nie. Die liefde gaan in jou verkoel, en, maar die woord sê wie tot op die einde vol hart sal gered word. As jy respect het vir God sy woord, sal jy sy woorde gehoorsaam, jy sal luister wat vir God reg en verkeerd is in sy Bybel. Exodus 23:1, Levitikus 16:19, jy mag nie skinder nie. Die Here sê vir jou, moenie skinder nie. Hy sê vir jou, moenie skinder nie. Ons moet nie wraak pleeg nie. Ons moet nie valse gode gaan aanjaag en dat fortuinvertellers gaan ons hulp soek by ander gode nie. Ons moet nie met ons ouers seks hê nie. Ons moet nie met ons boeties en sissies, dis naby aan ons. Ons moet nie met diere seks, ons moet nie met mekaar seks hê. Ons moet respect hê vir God se woord. Die Bybel leer vir jou wat reg en verkeerd is. Kom ons gaan aan, hoor hierso. Matteus 7:21-23, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy of sy, wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in die naam gepreek, die baie geestelike leier wat vandag na my luister, wat julle self opgeroep het, God het julle nie geroep, hy het julle nie gestuur nie, hy het julle nie bemagtig nie, en julle maak skade, julle gee een halfhartige uitklaring van die skrif, jy praat het wat die ore wil streel, en jy is deel van die probleem, jy sal ook voor die Here staan en sê, Here, Here, het ek nie in die naam gepreek nie, baie van die mense wat bevrydings doen, dat God jou nooit geroep, jou bemagtig nie, dan spreek in die naam van die Here en drijf demone uit, God het jou nie die opdracht gegee nie, dan probeer jy self God speel, jy bring God sy naam in oneer, en jy gooi die mense vir die varke, en die mense gaan tot die val kom, want jy leer hulle verkeerd, en jy probeer self God speel, as jy jouself 100% gesterf het, kry jy jou opdracht van God af, nie God sy opdracht van jou af nie, as jy by die hekke uitstap, jy weet wat God sy plan is, wat hy dier jou wil doen. Baie belangrijk, kan jy net die buiten maak en sê wat jy doen, net omdat jy Christus, omdat jy die Heilige Geest ontvang, nou probeer jy self God speel, want dan word jy jou eie God, en is, verstaan jy die eenlichaam van Christus nie, en maak jy groot skade hier buiten. Baie sal daar die dag vir my sê, Here, Here, het ek dan nie in die naam gepreek, dier die naam bose geeste uitgedryf, en dier die naam baie wonders gedoen nie. Want hou net hierdie wat hy sê wonders gedoen nie. Matteus 24:24 sê die woord, daar sal valse Christusse kom en profete, wat allerhande wonderwerke teken doen, wat selfs die uitverkorene sal mislei. Maar hulle gaan dit nie reg kry, as jy na die stem van die Heilige Gees luister nie. So hierdie skrif waarskei, daar gaan wonder, daar gaan profete kom, hier gaan mense kom wat groot wonderwerke doen. En weet jy wat, omdat hulle wonderwerk gaan, jy doen hierdie ouwe magic. Weet jy wat, hierdie ouwe is geroep deur God, hierdie ouwe is sharp. Maar weet jy wat, baie keer kan het Satan wees, wat deur hy mense manifesteer. En weet jy wat, nee, jy gaan dit nie weet, as jy nie met God kan praat nie, kan toets nie. Jy moet het kan toets met die stem van die Heilige Gees, anders te gaan hierdie type mense jou oor aan sit. Dan sal ek openlik, dan sal Jesus openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Jy moet respect hê vir God en sy woord. Jy moet verstaan wat reg en verkeerd is in die oë van God. Jy moet weet hoe die vijand aanval, jy moet weet waar kry hy sy regte, en jy moet kan weet hoe breek jy dit. Nie net vleesiekie, maar ook geestelik. Ons mense lewe of hierdie goed nie bestaan nie. Lukas 16:16, toch is dit makkeliker vir die hemel en die aarde om te vergaan, as dat een letterkie van die wet verval, so makkelijk is dit. Ek hier die Heer in ons skrifte, Romeine 3:20-31, Romeine 3:20-31, daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie, en teendeel deur die wet leer een mens wat? Sonde is, dis waarvoor die wet daar is. Hef ons dan dier die geloof die wet op, beslis nie,
ons laat die wet juist tot sy reg kom. Baie belangrijk wat jy moet verstaan hierso, as jy nie in Jesus Christus glo nie, heeltemal, vat Jesus heeltemal die prentjie uit, en jy vat die wet van Moses, jy gehoor van die wet 100%, sê hierdie skrif vir jou, dit gaan jou nie in die hemel bring nie, jy moet geloof hê in Jesus Christus, maar waarvoor is die wette, waarvoor is die gebooi dan, vir jou te leef wat reg en verkeerd is, want ons kan nie hierdie kant skree, Here, Here, aan hierdie kant lewe ons in sonde nie, dat is ons deel van die probleem, verstaan my punt, en dit is hoekom, hier sê die woord, hef ons dan hierdie geloof die wet op, beslis nie, ons laat die wet juist tot sy reg kom, want die wet leer vir ons wat sonde is, Romeine 7 vers 1, Julle weet broers, en ek praat met mense wat op hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor een mens, solank as hy lewe. Want die wette gebooie leer vir jou wat reg en verkeerd is, my liewe broer en sister. Ons kom nou daar van die wette gebooie wat verval het, ek weet waar gaan die mense heen. Luister net, julle gaan mooi verstaan hoe die Here hierdie ding by mekaar bring. Romeine 7:7. Wat is dan ons gevolgtrekking? Dat die wet van Moses sonde is, beslis nie, inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as het nie deur die wet was nie, ek sou bijvoorbeeld nie geweet het dat het sonde is om te begeer nie, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie, dis hoe jy weet wat sonde is, en dis waar Satan sy regte vandaan kry, is in die sonde, verstaan, want vir elke aksie in vlees is daar een reaksie op jou siel en gees, elke sonde wat jy doen in vlees is daar een reaksie op jou siel en gees, dit word ons nie geleer nie, en daar sê dit, dis hoekom dit daar is, om vir ons te leer wat reg en verkeerd is, weet jy hoeveel mense kom by my, dan weet hulle nie eers wat sonde is nie, dit is absoluut skokkend, Romeine 7:12, die wet is dus heilig, en sy voorskrifte is heilig, reg en goed, hoor hierdie nog een skrif wat die Here vir my gee, hou julle konsentrasie, ek is amper klaar, ek druk dat ek deur die woord kom wat God op my hart kom leed, 1 Timoteus 1 vers 8 tot 10, ons weet dat die wet goed is, as een mens dit op die regte manier gebruik, een mens moet onthou dat die wet nie vir die wetsgehoorsame bedoel is nie, maar vir mense wat hulle nie aan die wet in orde steer nie, goddeloos is, sondaars, mense sonder eerbied wat heilig en gewyd is, die wat vader en moeder doodmaak, moordenaars, ontugtiges, mense wat homoseksualiteit beoefen, ontvoerders, leenaars, die wat meineed pleeg of enige iets anders doen, wat met die gesonde leer van God in stryd is, dis absoluut, absoluut die waarheid, die wette gebooie leer jou wat reg en verkeer, want as allemaal die wette gebooie respecteer, respect en daarvoor, sal ons samenleef nie lyk soos het nou lyk nie, nog een skrif, 1 Johannes 3 vers 2 tot 4, skies toch, geliefdes, ons is nou reeds kinders van God, dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat wanneer Jesus kom, ons soos hy sal wees, ons sal hom sien soos hy werklik is, elkeen wat hierdie verwagting in verband met hom koester, hou homself rein, soos Jesus rein is, elkeen wat sonde doen, allemaal wat sonde, elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God, sonde is immers die oortreding van die wet van God, Handelinge 24 vers 14 tot 16, dit erken ek wel voor u, ek dien die God van my voorvader volgens die leer van Christus wat hulle een dwaalrigting noem, ek glo nog steeds alles wat die wet en die profete wat in die wet en die profete geskrywe staan, ek het my hoop op God gestel, en net soos hulle verwag ek dat alle mense goeies en slegtes uit die dood sal opstaan, daarom doen ek ook my uiterste bes om altyd 'n skoon gewete voor God en die mense te hê. Dis Paulus wat hier praat, wat 'n fantastiese skrif, laaste skrif, die Spreuke 28 vers 4 en 5, luister hierso, kragtige skrif deur die slimste man wat op aarde gestap het, Salomo, Spreuke 28 vers 4 en 5, wie die wet van die Here veronagtsaam, praat met lof van goddelose mense, wie die wet onderhou, beveg hulle, slegte mense het geen begrip van wat reg is nie, die wat na die wil van die Here vra, het 'n goeie begrip van alles, Here kort en krag, daai die hele evangelie in 2 verse, ongelooflike skrif,
volle wetsonderhouding kan jou nie 'n plek in die ewige koninkryk gee soos ek julle nou verduidelik het. Jy moet in Jesus Christus glo om gered te kan word. Jesus het hierdie wet en die profete ongeldig gemaak. Hy het gekom om hulle volle betekenis te laat kry. Die wet leer vir ons wat sonde is. Sonder die wette gebooie sou die mensdom nie geweet het wat sonde is. Wat sien jy as sonde? Wat sien Kurt as sonde? Wat sien God as sonde? Dis hoekom die wet in gebooie is, om dit vir ons te leer wat reg en verkeerd is in die oë van God. Die wet leer ons wat reg en verkeerd is in die oë van die Here. Daar staan geskrywe, hoor hierso. Matteus 24 vers 12 en 13. Omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel. Maar wie tot die einde volhard sal gered word, kragtig, baie baie kragtig geskryf. En dan outomaties elke wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers die oortreding van die wet van God, 1 Johannes 3 vers 4. Ek het dit nou ook genoem. Wat wel van die wette verval het, is die volgende. Nou dit is waar die geheim nou inkom. Dis nou wat baie geestelike leiers nie verstaan nie. En dis maklik vir hom te sê, nee, maar die wette gebooie bestaan nie meer. Dis nou net liefde vir God en liefde vir jou naaste, die wet van Christus. En daar klim hy op sy bus sonder briek en daar hardloop hy. Hier Jesus Christus vir julle in julle gesigte vandag gesê, deur my, deur sy gees in my, hy het nie die wet en gebooie ongeldig gemaak nie. Hy het juist gekom om 'n volle betekenis te laat bring. Maar vir jou om die wet te verstaan, moet jy verstaan, om genade te verstaan, moet jy weet waar genade vandaan kom. En om die Nuwe Testament te verstaan, moet jy die Ou Testament ook kan verstaan. En dis hoekom, ja, daar sekere dinge wat in die wet verval het van Moses, wat ek nou vir julle gaan noem. Daar 6 dinge, kom ons bespreek dit eers. 6 dinge, vinnig, gaan ek het deurwerk. Die eerste een is die tempeldiens wat hier die Levitiese priester verrig is. Ons vat nie meer diere as sondeoffer vir ons sondes na die tempel toe nie. Daar word nie meer diere geslag nie, daar word nie meer bloedoffers aan die Here vergiet nie. Jesus is die perfekte lam, die offer het die perfekte lam en offer vir ons geword. Jesus is die lam wat vir ons geslag is. Kan jy nou verstaan as jy die wet van Moses 100% gehoorsaam, dan kan jy nie glo in die lam van God nie, want jy kan die geestelike aspek nie verstaan nie, en dan moet jy nog steeds met jou lammers en jou duwe na 'n tempel toe hardloop, en ek sien nie so 'n plek hier buitekant nie. Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? So dis een van die groot redes, die eerste punt, hoekom ek sê, dit is wat verval het in die wet van Moses, dis nie meer deel van waarna ons kyk nie. Punt nommer 2, die verbod op kos. Die verbod op kos, alle kos is deur Jesus Christus rein verklaar. Dis nommer 2. Markus 7 vers 18 en 19 sê Jesus die woord. Hy sê toe vir hulle, so, dan verstaan julle dit ook nie. Begryp julle nie dat niks wat van buite af in die mens ingaan, hom onrein kan maak nie, omdat dit nie in sy hart ingaan nie, maar in sy maag, en daarna uit sy liggaam uitgaan. Daarmee het hy alle kos rein verklaar. Game set and match. Dis punt nommer 2. Punt nommer 3, die doodstraf. Vir almal is daar genade. Enige sonde vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. Daar's genade. Ons gooi jou nie meer waar 2 of 3 getuies se sonde staaf en bevestig, gooi ons jou dood met klippe nie. Daar's vir jou genade. So Jesus Christus het die doodstraf wegkom neem. Daar's vir jou genade. Die tye voor Jesus Christus kom het, as jy 'n sekere sonde gedoen het van daai doodstraf sondes, daai 35 sondes, en hulle het jou gevang, 2 of 3 getuies se staaf en bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe. Daar was nie genade vir jou nie. Vandag is daar genade, wat jy dit kan bely en vir die Here sê, ek is jammer, God vergewe jou, en God sê, gaan uit en sondig nie weer nie. Nêrens in die Bybel gee God vir jou toestemming om in sondes te volhard en van Jesus Christus se kruisdood aan die kruis 'n bespotting te maak nie. Verstaan, baie mense gebruik daai genade as 'n lisensie om in sondes te volhard en te lewe. Ek sê vandag vir julle, dis 'n leuen uit die put van die hel uit. Kom ons gaan aan, dis nommer 3. Punt nommer 4, die middelaars of tussengangers tussen die mens en God. Daar is net een middelaar tussen die mens en God, en sy naam is Jesus Christus. Nou nog maar baie mense die fout om agter mense aan te hardloop. Hulle luister na mense en nie na God se Heilige Gees nie. Baie aanbid die skepping in plaas van die Skepper. Vra maar vir enige persoon wat bid by paaie kruis. God gebruik maar as 'n instrument om in te bou in hulle lewens, hulle op die regte paai te bring, hulle te bou, hulle te wys wat sonde is, hulle deur die bevryding alles te kry.
maar ek leer vir hulle, ek is net een instrument, ek is op die sykant, alles gaan oor, ja, as een middelaar tussen jou en God, en sy naam is Jesus Christus, ek is een mens, daarom sy pens, net soos jy, en weet jy wat, ek moet verantwoordelikheid kan vat vir die opdragte wat ek ontvang van die Here af, en as die Here vir my opdrag gee om een pad saam met jou te stap, versterk ek jou met wysheid, insig, kennis en krag, ek lei jou soos die Here my lei, maar op die einde van die dag, as jy klaar hy bevrydings alles gedoen het, as jy by my hekke uitstap, luister jy na God en jy luister na hom, en jy het een middelaar tussen jou en God, en sy naam is Jesus Christus, is die Koert en dan Jesus dan God nie, nee, glad nie, ek is een instrument, God gebruik my net as een instrument om hierdie werk te doen, ek kan jou bou, ek kan jou lei, dit wat die Heer op my gees sê, so die middelaars, die tussengangers, tussen die mense God het weggeval, jy het nou jou eie, jy het een middelaar, sy naam is Jesus Christus, en met jou wil hy directe verhouding het, baie belangrik, punt nummer 5, die besnijdenis het weggeval, vertel ons, mans, doe nie meer die besnijdenis nie, die besnijdenis vind nou in ons harte plaas, dis alles geestelik. Punt nummer 6, in die Oud Testament was die Jode Godse verbondsvolk, dier Jesus' oorwinning aan die kruis, is 'n geleentheid vir ons allemaal geskep om deel van Godse volk te word. In die Oud Testament het God die vleeslike verbondsvolk Israel, in die Nuwe Testament het Jesus die tafel vir ons allemaal kom gelyk maak om deel van Godse volk te word. Jesus het deur sy koms en deur sy oorwinning aan die kruis, 'n geestelike volk, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n liggaam geskep, waarvan enige persoon wat in hom glo, ook deel kan word, maak nie saak wat 'n kleur hy of sy se vel is, of wat 'n taal hulle praat, man, vrou of kind, waar hulle ook al bly nie, jou geloof in Jesus, as jy glo, hy is wie hy is, die Seun van die Allerhoogste God, die Immanuel God by ons, hy is die Messias, as jy glo hy is en wie, ontvang jy die Heilige Gees, word jy deel van die liggaam, so allemaal is welkom, so dis die 6 punte, wat uit die wet uit weggevat word, op die einde van die dag, die rest van die goeders is daar, wat vir jou leer, jy moet nie saam met die dier slaap, jy moet nie saam met jou pa se vrou slaap, jy moet nie saam met jou sister, of jou oom of jou tannie slaap, jy moet nie seks met diere heen nie, verstaan my punt mooi, moet nie verkrag nie, moet nie moord pleeg nie, verstaan my punt, die wet en gebooie, jy moet jou sabbatdag heilig hou, jy moet jou huwelik respekteer, moet nie egbreek pleeg nie, moet nie begeer nie, moet nie valse getuienis, moet nie moord pleeg nie, moet nie betrokke raak by ander gode en afgodsdienste nie, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag, moet nie vir jou afbeeldings op aarde maak nie, eer jou vader en jou moeder, verstaan my punt, as jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou sal gee, maar Efesiërs 6 vers 4 sê die Here ook, ouers, moenie julle kinders opstandig maak nie, jy sien nie, die woord, die evangelie is baie, baie diep, en Jesus Christus het 'n diepere vlak in die geesteswereld al, dat die tafel toe gebring, en dit is ook om my gesê, weet jy wat, Jesus het die vrede uit die swaard gebring, tussen pa en seun, ma en dochter, skoonma en skoondochter, maar sy eie huismense sal sy vijande wees, huisgesin sal onderling verdeeld wees, 2 teen 3 en 3 teen 2, Matteus 13, 53 tot 58, een profeet word hier onder sy eie familiekring, waar hy groot geword het, erken, en dit is absoluut die waarheid, die vermanings en waarskuwings in die Bybel, staan nie daar om die boek vol te maak, hoekom gee die Here dit vir ons? Want die Here weet, die Here leer vir ons, dat Satan jou die enige persoon kan aanval, jou ma, jou pa, jou broer, jou sister, familie, werkgever, werknemer, landsgenoot, onder wit, bruin en swart, Satan kan die enige kleuring geer manifesteer, en dis hoekom daai waarskuwings in die Bybel is, dis hoekom het vir jou gegee word, om te verstaan, dat die elke liewe persoon wat wit is, en Afrikaans is, jou broer is in die Here Jesus Christus nie, jou broers, jou sisters is die wat respect het vir God, wat die Bybel getrou gehoorsaam, wat die Bybel op hulle lewens kan neersit, en respect het vir God, wat respect het vir hulle medemens, en die liefde van God uit hulle harte uitleef, wat sy oog gefokus is daarbo op God se koninkryk, rykdom daarbo by mekaar maak, nie op aarde nie. Nou, baie belangrik, die gevolgtrekkings van alles wat ek vandag gesê het, as jy Christus, Jesus Christus werklik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam. Doen alles wat jy doet tot eer van die Here. Verheerlik hom deur jou geloof en jou gehoorsaamheid. Wees lief vir jou medemens, jou naaste. Bid vir jou vyande. Vergewe hulle, Here, wat hulle weet nie wat hulle doen nie.
Baie van hulle is nog in geestelike gevangenskap van Satan vastgevang, volgens die woord Jesaja 42:7, Lukas 4:18-19, Jesaja 61 vers 1 tot 3. Daar is geestelike kettings om hulle voete gedraai. Die woord sê as jy sondes, die woord sê as jy in sondes lewe, as jy 'n slaaf van die sonde, jy is 'n slaaf van Satan. En as jy sonde doen, wat jy nie wil doen, dan is dit nie meer jy wat die sonde doen nie, maar die sonde in jou wat dit deur jou doen. So die probleem is Satan wat jou misbruik as vesting om al sy vuilwerk hier buite op aarde te doen. Dit is waar moord, verkrachting, diefstal, vervloeking, haat, aanranding ensovoort vandaan kom. Die Satan hou lekker partytjie tussen ons. Om enige persoon sleg te sê of te vervloek, selfs dood te maak, speel jy 100% in Satan se kraal in. Dan beklei jy totaal en al die verkeerde vyand hier buite. Jou ware vyand is in gees, nie in vlees nie. Moet dit nooit ooit in jou hele lewe vergeet nie. Die apostels het vir ons kom leer wat God van ons verwag, die apostels in die Bybel, veral na Jesus Christus opgevaar het hemel toe. Nêrens in die Bybel het hulle reg in eie hande geneem nie. Nêrens in die Bybel het hulle vir hulle wapens gekoop om hulle self te beskerm of te verdedig nie. Nêrens het hulle oorlog gevoer, fysiese oorlog gevoer nie. Weet julle hoekom? Want die ware vyand is in gees en nie in vlees nie. God self was Petrus, Paulus, Stefanus, Jakobus, Filippus en Johannes se beskermer. Die vyand Satan kon absoluut niks aan hulle doen, as ons hemelse vader hom nie toegelaat het nie. Ja, Satan kan geestelik aanval, maar hy kan ook vleeslik deur mense aanval. In baie gevalle manifesteer hy of sy, manifesteer hy in sy bose magte deur mense, maar ons moet onvoorwaardelik doen wat die Bybel vir ons leer. Ons moet Jesus Christus se woorde gehoorsaam, dan sal ons oorwinning en deurbraak kry. As ons nie Jesus se woorde gehoorsaam en vryspreke vergewe en bid vir die persoon se siel nie, beklim ons dit absoluut verkeerd en sal daar in die algemeen geen, daar sal daar geen vrug en seën wees nie. So, sit neer die wapens, sit neer die messe, sit neer die bomme. Dit gaan jou plek in God se koninkryk kos. Die Satan wil hy moet reg in eie hande neem. Die Satan wil hy ons moet mekaar sleg sê, vervloek en dood maak, selfs beskinder en sleg maak, ons eie gevolgtrekkers en opinies van mekaar maak. Wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Niks in die wêreld is die prys werd om hel toe te gaan nie. Gaan soek die Here op. Los die oordeel, straf en vergelding vir hom. Hier ver te veel mense hier buite wat self probeer God speel sonder God. Is hulle absoluut gedoem om tot te val te kom. Hulle is soos vrouens wat in krame sonder krag. My liewe broer, suster, ek dink hierdie boodskap is baie, baie hard en duidelik. En maak nie saak hoe jy jiphou ronddans linkervoet na die rechtervoet toe nie. As jy dan nie die wet van Moses wil respecteer nie, dan moet jy die wet van Christus respecteer. En dit is 10 maal erger. Want daar waar jy sleg praat van jou medemens, van jou naaste, wat jy hulle indoen, besteel en moet nie aan ander mens doen wat jy nie jouself gedoen wil nie. Dit is net teenoor mekaar. Ek praat toch eer van God nie. As jy respect het vir God, sal jy jou sabbatdag heilig hou. Jy sal hom respecteer. Jy sal vir die regte politieke partye stem wat opstaan vir geregtigheid en reg. Mense wat respect het vir God. Maar wie wat, ons sit in 'n demokratiese stelsel waar die hemelse God wil gelykstel met al die aardse gode. Dit is absoluut skokkend hoe blind en doof ons met ons lewe of God in die Bybel nie bestaan nie. En ek wil vandag vir jou sê, dis tyd dat ons met 'n krag wakker word en sal besef en weet wie ons ware vyand hier buite is. En dis hoekom hierdie land, hierdie wêreld so uitmekaar uitval. Ek wil aan met afsluit vandag met iets anders. Partykeer sluit ek af met gebed. Maar vandag wil ek het so 2 getuienisse wat ek graag met julle wil deel, wat ek die laaste ruk of so in my lewe ervaar, beleef het. Vir my lekker om te getuig en die Here se naam groot te maak deur dit wat ek vandag op die tafel sit. Jy weet, hoe kan ek sê, almal weet vandag dat in my geval, in my bediening, in my werk, werk ek nie vir salarisse nie en daar is mense wat wel die bediening ondersteun, maar dit bly die Here se geld en ek sal nie 'n cent van die Here se geld vat wat my nie toekom nie, juist omdat Satan ook
Sy oë is op my en hy wil hê jy moet vat en met God se geld maak wat jy wil. En ek werk nie so en ek kry my opdragte van die Here af. Vir elke sent wat inkom, is daar 'n doel en 'n rede hoekom dit inkom. En vir my absolute eer en voorreg, maar ook 'n baie groot verantwoordelikheid om met die finansies van die Here te kan werk. Maar in my geval het ek hierdie week gesien wat 'n verskil kan het maak om getrou en gehoorsaam te wees. Ek was hierdie week wat verby is verskriklik baie siek gewees en ons lewe ook maar van die hand na die mond, ons het maar baie verpligtinge teenoor ons kinders en die een is op universiteit en ons lewe ook maar van die hand na die mond toe en ons het nie mediese fonds en al die tipe dinge nie. En weet jy, ons het, ek en my vrou het saam baie baie siek geword hierdie week en kom ek vertel jou iets, dis iets wat die mens nooit beplan, is nie deel van die budget nie. En ja, ek, in 2-3 dae se tyd het so verswak, ek het soveel pille gekoop, ons het 1800, 1900 rand later, en ek kan vandag vir jou sê, dit is ongelooflik hoe duur medikasie en pille is, en ek het op 'n stadium net by 'n apteek ingestap, wat ek wil sê, luister, ek het nie medies nie, ek het nie die mediese fonds, en ek gaan definitief nie 900 of 1000 rand betaal om 'n dokter te sien vir 'n minuut, wat in elk geval 'n voorskrif van uitgee om vir my antibiotika te gee nie. Het julle niks oor hierdie rakke wat ek kan koop wat wetlik is, wat vir my kan bystaan en help met my hierdie, want ek het al hoeveel pille gedrink vir neus en keel en bors en hoesmedisyne. Ek kom hier reg, ek kom hierdie, ek kry nie hierdie ding afgeskit nie. Ek sowel as my vrou. En weet jy wat wetlik het ons gekry wat ons moet ontvang, wat ons kan ontvang, wat wetlik is? Dis nie skelm nie. Maar op die einde van die dag, 1900 rand later, en weet jy, die middag aand, toe ons by die huis stop, toe sê die Here vir my, jy weet my kind, jy werk baie hard vir my, en ek sien jou inset, jou geloof, jou opofferings, jou gehoorsaamheid, sien ek raak, hy sê vir my, uit die bediening uit, ek geef vir jou die geld, jy werk daarvoor, en ek wil jou versorg, ek wil jou gezond maak, en jou familie is my familie, ons is een in gees, ek en my vrou, en die Here gee die finansies vir ons terug, om 'n lewe te kan maak, en ek sê dit vandag vir julle, nie omdat ek God se wit broodjie is nie, hy is nie aannemer van 'n persoon nie, maar weet jy wat, hy kyk na sy kinders, en hy is baie lief vir ons, en weet jy wat, 1 Korintiërs 10:13, hy sal nie toelaat dat jy buite jou vermoë, jou kragte beproef word, hy gee vir jou 'n uitkoms, en daai uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis, die naam van Jesus, is teen Satan en sy hele bose koninkryk. Jy weet, ek kan onthou in 2020, die jaar 2020, met COVID, het ek op 'n stadium, Ek het 2-3 jaar voor COVID gekom het, het ek baie siek begin word, 'n mediese probleem opgetel, en vir 2-3 jaar het ek vasgebyt, wat ek op die einde van die dag, die Here totaal en al vertrou het, dat hy my sal genees, in geloof, want God kan geestelik, vleeslik en verstandig gewees, genees, maar weet jy wat, 2-3 jaar het ek baie, baie ongemak, pyn en seer ervare beleef, en op die einde van die dag het die Heilige Gees vir my gesê, jy gaan vir die operasie gaan, en al gaan jy deur 'n dal van doodskare wees, ek met jou, ek is by jou, ek is saam met jou, en vrees sal jou nie oorval nie, ek beskerm jou, en weet jy wat, ek het in die dag van COVID, het ek ingestap in die hospitaal, ek moes alleen instap, ek moes alleen uitstap, jou medemense was nie toegelaat nie, jou geliefdes was nie saam met jou toegelaat om in te gaan nie, en ja, ek moes die operasie deurmaak, en God het my die krag gegee om absoluut te triomfeer oor die aanslag wat op my geloods is, en dieselfde met die pille, mense sal nou dink omdat ek 12 jaar in die bediening is, dat ek op die einde van die dag kan ek my vinger stik of ek kan my towerstafie swaai en God spring as ek vir hom bid, en dit werk nie so nie, die Here het nie wit broodjies, hy is nie aanneme van 'n persoon nie, en daar is siektes wat hy gaan genees, daar is wonderwerke wat hy in ons lewens gaan doen, maar dit kom ook neer op die einde van die dag, alles volgens sy perfekte wil en tyd, en partykeer dra ons ook daai kruis, partykeer loop ons ook die pad, soos enige persoon onder wit, bruin en swart hier buite stap. Dan wil ek net 'n tweede getuienis lewer, wat ek ervare beleef het in my lewe, in die laaste paar maande, ons het December, toe trek ons in 'n nuwe plekkie in, en weet jy, soos ons nou geskuif het, en mense meubels kry maar seer, maar op so met die trekkery, toe ons televisie seer gekry, nou jy weet, ek het die televisie te ou probeer toemaak, en jy probeer bind en sorg dat hy nie seer, omdat hy flat screens baie seer kry, baie vinnig, maar in my geval, ons het alles probeer, met die kar vervoer en alles, en nog steeds het die televisie skade gekry, en hy het so 'n streep gemaak, bo in die hoek van die televisie, en dit was seer oog gewees, was baie groot irritasie gewees, dit is soos,
Een onderbroek, een gat in een manse onderbroek. Verstaan of zo, zal ik liever te sê, soos een gat in een persoonse kous. Dit is daar irritaties, dit is iets wat niet daar woord teen. So die televisie maar seer oog vir ons allemaal gehaard. En ek het op die ouwe van die dag, het ek en my vrou gebid, het as een gebed voor die Here gesit, juist omdat het baie geld kost om een nieuwe televisie te kan koop, vir alles die goeie gehaal te koop, en ek bid, en ek het die Here gevra, en ons het een gebedsak daarvan gemaakt, en ons doel en ons plan was om dit juni maand te kan doen, as my vrou een type van een verhooging, een bonusie kry in die jaar, en ons het gesien, hierdie televisie wat ons wil koop, sal ons so tussen 6,5 en 8,5 duisend rand kost. Op die einde van die dag, dis hoe die God werk, een God van wonders. Hy is nog steeds die God wat tot vir ons bargains uitwys. Ek lag soos ek het vir mense gee, maar hy wys bargains aan ons uit. Ek sit een vrijdagmiddag, so 2 weke terug sit ek in my huis, en hy is een vrou in ons complex, in ons buurt, wat een boodskap op die groepie sit, wat sê, hulle gaan oor see, hulle trek New York toe in Amerika, en hulle so rukkie een jaar terug, het hulle uit Bloemfontein het getrek, Pretoria toe, so alles wat hulle hier gekoop het, is nieuwe goed, en weet jy wat, hulle, sy gaan een lys opsit van goed, wat hulle uit die hand uit wil verkoop, ons is welkom om, as ons belang stel, om dit by hulle aan te koop, en weet jy wat, ek kyk op die lys, en ek kry een mooi 55 breedte skerm, 55 inch, soos hulle sê, Samsung televisie vir 3,500 rand, en die Here sê vir my, gaan kyk, as jy gelukkig is met dit, kan jy hom koop. En dit wat ek wil vandag vir julle sê, laat ons God nog wel bestaan, dat hy lief is vir ons, dat hy kyk na ons, dat hy ons harte verstaan, en hy sit ons in die positie, hy kyk tot vir ons vir bargains, en dit is lekker om die Here so deel te maak in ons leven, en ek wil hierdie getuie na julle toe bring, om julle geestelik te motiveer, en julle as absoluut positief te beïnvloed, om nooit die hand van God te los. Weet jy wat, net omdat ons Christus beteken nie, alles sal altyd in plek val, en alles is perfect in ons leven, ons dra swaar kruise, val alles hier na by die Here lewe, is jy deel van die hoopbome wat die meeste wind vang, maar vertrou vir God, en vertrou onvoorwaardelik, en weet, dat sy perfecte wil sal skiet, bid ook altyd, volhard in jou gebede, maar bid dat God sy perfecte wil sal geskiet in jou leven, nie jou eie wil nie, daar sit een groter vijand as Satan die buiten, en dis jou eie ek, my grootste vijand is Koert Jordaan, bid dat God sy wil sal geskiet, nie Satan sy wil nie, nie jou wil nie, geen ander mens of hemellichaam sy wil nie, maar laat God sy perfecte wil in jou leven geskiet, klim dan uit die boot uit in geloof, gee die saak in God sy hande, en hy sal die rest doen. Ek dank die Here vir die voorreg om die boodskap te bring, dankie vir die luister, en mag God verheerlik word, en mag God die saad wat in jou hart geval het vandag, mag hy dit bewaar en beskerm, vir jou vrede gee, wat alle verstand te boven gaan. Ek bid het, in Jesus Christus, sy kostbare naam, ons is selfs gauw weer, shalom, vrede word vir allemaal toegewens, groetnis, bye bye.